Hartlik goeiemôre. Ons is baie bly om u vanmôre saam met ons te kan verwelkom. Bly dat die Here vir ons hierdie pragtige nuwe opstandingsdag gegee het. Die son skyn so lekker. En ek kan sien daar sommer net 'n nuwe seisoen wat aangebreek het. Nie waar nie? En ons vertrou dat u in u geestelike lewe net so opgewonde is oor dit wat die Here vir jou en my wil kom doen in ons harte en in ons lewens. En die grootste wonderwerk van alles wat die Here kan doen, sekerlik in jou en my lewe, is die werk van wedergeboorte. Om vir ons nuwe lewe te gee. Die Here Jesus het by geleentheid gesê, hy sê ek het gekom om julle sodat julle lewe en lewe in oorvloed kan hê. En ek vertrou dat u kan daarvan, ek vertrou dat u daarvan al kan getuig vanmôre. En as u nie kan nie, vanmôre se woord en die bediening van sy woord gaan vir u herinner wat wag vir die mensdom in die wêreld binne die nabye toekoms en wat mense gaan deurmaak as hulle nie gered is nie. Baie welkom aan die een en elkeen, ook aan die persone wat via die internet saam met ons inskakel vanmôre. Dis vir ons 'n heerlike, wonderlike voorreg om ook u saam met ons te verwelkom by die gemeente van Germiston. Mag die woord samesyn, samesang, die woordverkondiging vir die een en elk tot seën en verkwikking wees. Vader, rondom Jerusalem is daar berge, en so is die Here ook vanmôre rondom sy eiendom, van nou tot in ewigheid. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word vir die geskenk vanaf God ons Vader in Jesus Christus, sy eniggebore seun, en word vir u ryklik vermeerder deur die wonderlike soete werking van die Heilige Gees van God. Amen. Ons gaan vanmôre net een vers met u saam lees uit die onfeilbare woord van die Here. En dit is uit Openbaring hoofstuk 14 vers 7. Net een ou versie vanmôre. En hy, dis die engel, het met 'n groot stem gesê: "Vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het." Net daardie versie vanmôre. Die Here seën dit en hy heilig dit aan ons harte. Kom ons bid saam. Dierbare, wonderlike, verhoogde Drie-enige God, ons aanbid u vanmôre as die onveranderlike, die een wat sy hand oor ons in die week wat verby is gehou het, wat ons vanmôre uit verskillende windrigtings by hierdie plek van aanbidding saamgebring het. En Here, ek vertrou dat daar in elkeen van ons harte vanmôre 'n verwagting is dat God se woord nie net oopgebreek sal word nie, maar dat dit deur die werk van u teere Heilige Gees in ons lewens ingedra sal word. En Here, dat ons maar weer een sal bewus word van hoe wonderlik kosbaar en waar u woord is. En dat dit wat u met betrekking daartoe gesê het, naamlik dat die hemel en die aarde sal verbygaan, maar u woord sal bly tot in alle ewigheid. En Here, ons dank u dat dit ook vir ons vanmôre 'n vertroue kan gee, 'n vaste hoop om te weet dat God wat in sy woord gespreek het, nie sou lieg en terugdraai op dit wat hy gesê het nie. Dankie dat u nog steeds in die tyd waarin ons leef met die mens op hierdie aarde bemoeienis maak, dat het nog steeds u begeerte is dat alle mense
tot bekering moet kom, soos Paulus aan die jong Timoteus geskryf het, dat het u wil is, dat mense tot bekering kom. Petrus beaam dit, wanneer hy vir ons sê, dat God wil nie hê, dat sommige mense moet verlore gaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Die woord van die Here sê vir ons en leer vir ons, dat Godse genade en die feit dat die Heilige Gees nog steeds hier is, om mense te oortuig van hulle sonde en van geregtigheid en van Godse oordeel, dat hy dit nog steeds doen. Maar Here, net soos wat het was ook in die tyd, toe hy gepraat het van die saaier, wat uitgegaan het om te saai, en die saad wat gesaai is, val vandag nog steeds, partymal op harde harte. Wanneer die duivel kom en dit wegneem, en mense steer hulle nie aan die woord van God nie. Sommige val in die rotsagtige plekke, en Here, so baie maal word mense verdring en verstik deur die omstandighede van die lewe. Daar is tye, Here, wanneer die Heilige Gees tog 'n enkeling sy hart oortuig dat hy verlore is of sy, en dat hulle God nodig het. En die woord van die Here sê, wanneer daar die persoon of so persoon reageer op die woord en die oortuiging van die Gees en tot bekering kom, is daar 'n gejuig in die engele, onder die engele in die hemel, oor een siel wat hom bekeer het. Here, dankie dat u woord vir ons waarsku oor dit wat oor hierdie wêreld gaan kom, en dit wat in die nabye toekoms vir die mensdom wag. Help ons dat ons oë sal oop wees om raak te sien dat God speel nie, maar dat hy nog steeds in hierdie stadium 'n tyd van genade vir die mens daarstel. Dankie vir hierdie oggend, dankie vir hierdie diens, dankie vir die geleentheid om vanmôre saam met mekaar u te aanbid. Dankie vir die heerlike samesang, eers die voorspel voor die diens en die samesang daarna, waardeur ons ons hart en ons gedagtes ingestel kon kry op u self. Here, neem elke gedagte vanmôre gevange, sodat ons in gehoorsaamheid aan u en u woord sal handel en sal optree. Ons bid hierdie dinge in die kosbare naam van Jesus, ons verlosser. Amen. Liewe gemeente en vriende, ons praat met u die afgelope wel maande oor die tweede koms van Christus Jesus, die tweede koms van Christus Jesus, wat natuurlik alles insluit wat in die laaste dae sal gebeur, van die tekens van die tye tot Openbaring 22 met die nuwe Jerusalem en die nuwe aarde. Alles val onder daardie hoof. Maar daar wat ons ook moet raak sien natuurlik is die feit dat daar verskillende fasette is met betrekking tot die tweede koms van die Here Jesus. Kom, ek noem net so vinnig 'n paar goed vir u, vir iemand wat dalk nog nie geweet of nog nie gehoor het nie, of dalk hierdie kaart vir die eerste maal sien. Ons kan praat oor die tekens van die tye, dit wat deur die jare gebeur het natuurlik tot en met vanmôre, behalwe dat dit wat besig is om te gebeur so vinnig op mekaar plaasvind en gebeur. En as jy dink aan oorloë, as jy dink aan aardbewings, die aardbewings word groter, die aardbewings word vol vinniger op mekaar, ensovoorts. Daar is baie dinge, pestsiektes, die Bybel praat in Matteus 24 van al hierdie dinge, pestsiektes. En of ons dit nou wil weet of nie, glo ek, koronavirus is een van die pestsiektes waarvan die Bybel praat, want dit klassifiseer onder pestsiektes, of dit nou uit 'n laboratorium kom, of dit gemuteer het, of wat ook al het, dis, wat is die woord wat ek kan gebruik? Besides the point,
sal die Engelsman sê, sal die Engelse uitdrukking wees. Dis nie die punt nie. Die feit bly staan, dis daar, mense sterwe en ensovoort, dis daar. So ons kan, ons praat oor die herstel van Israel, dis een van die mees grootste, wonderlikste tekens natuurlik van die tyd, is die feit dat Israel in 1948 weer een eie staat geword het, een eie thuisland gekry het. Die Heere Jezus het gepraat van die vyeboom, wat sou bot, hy sê, en as die vyeboom bot, en in 1948 bot die vyeboom, en Israel kry weer een thuisland. En net soos wat die woord van die Heere in die profesie voorspel, wanneer hy sê dat die Jode sal terugkeer na hulle thuisland, keer hulle in hulle hordes terug na Israel toe. Nee, soveel so dat hulle uitbreidings beperk word om huise te bou vir almal en almal wat terugkeer. Ons praat oor die opkomst van Rusland. Nou, die opkomst van Rusland is die Esegiel 38 oorlog. Nou, ek het in detail met u daaroor gepraat, vriende, en ons gaan van tyd tot tyd, soos wat informatie deurkom, nog steeds vir u deurgee, wat met betrekking tot die Esegiel 38 oorlog, die Gog en die Magog, die slag van die Gog en die Magog, en sy bondgenote wat gaan optrek om Israel binnen te val. En ons sien dit gebeur, ek lees in die koerant dat die Amerikaanse regering het nou van sy wapentuig uit Saudi-Arabië onttrek, wat gehelp het om inkomende missiele af te weer. Nou weet, sulke type van goeders is besig om te gebeur in die Midde-Ooste. En ons weet van Afghanistan, en ek het laasweek, ek dink is laasweek wat ek net gesê het, of ons nie dalk daaroor moet nadink dat dit wat daar gebeur het so beplan is, sodat Amerika kan swak word, want Amerika is een van die grootste bondgenote van Israel. En terwyl Amerika sterk is, gaan Israel sterk wees. En nou wat het gebeur in al twee lande, Amerika het 'n baie swak regering gekry. Seker een van die swakste regerings in sy bestaan. En wat gebeur in Israel? 'N swak regering. So alles is besig om in plek te val, sodat Esegiel 38 kan plaasvind. Rusland, China is in Sirië. Hulle is in Afghanistan. Hulle is in Pakistan. Hulle is in Irak doenig en besig. En dis die bondgenote, dis onder andere deel van die lande wat Israel gaan binnenval, Esegiel 38. Die Heere Jezus kom sy kinders haal, die wegraping, ons het baie daaroor gepraat, gaan nie weer daaroor praat nie. U kan maar die boodskappe kry, vraag vir die media bediening, het kan vir u gestuur word oor die wegraping, dat die Heere Jezus sy kerk en sy kinders gaan kom haal. Vriende, dis so klokhelder en so helder soos daglig in die woord van die Heere, dat die Bybel sê, dat die Heere sy kinders gaan kom haal. Gaan lees net openbaar, 1 Tessalonisense 4, vers 16, 17 en 18. En as u nie sien dat die woord van die Heere daar praat van die wegvoering, ek het in die week sommer so in die oordenking dit ingebring, daar is geen verskil tussen wegvoering en wegraping nie. Dit het dieselfde betekenis. Die Heere kom sy kinders haal, hy kom ons haal. En vriende, dit gaan gebeur voor die openbaarmaking van die antichrist. En die merk van die dier wat hier in die middel van die 7 jaar van die groot verdrukking gaan plaas, want ek het nou in die week weer mense gehoor en gelees en geluister na video's wat hulle uitstuur oor boodskappe, en dan wil hulle openbaring 13 en openbaring 14 en 15 wil hulle plaas hier so aan die begin. Vriende, ons leef nie nou in die tydperk van die groot verdrukking nie, ons is nou al die derde Sondag, wat ek met u praat oor hierdie tydperk, die tydperk, die 70ste week, dit word die 70ste week van Daniël genoem, of ook die groot verdrukking. Die kerk van die Here gaan nie daar wees nie. Vriende, as u die woord van die Here lees, as u openbaring lees, vanaf hoofstuk 6, tot en met hoofstuk 19, word die kerk nie een keer genoem nie, nie eenmaal nie, as jy vir my een plek kan wys, waar hulle verwys na die kerk van die Heere Jezus, in daar die hoofstukke, hoekom verwys hulle nie na die kerk nie, want ons is nie daar nie,
en aardig genoeg in Openbaring 2 en Openbaring hoofstuk 3 word daar telke male na die kerk van die Here Jesus verwys. Staan. En dan begin Openbaring 4 wanneer die woord van die Here vir Johannes sê kom op hierheen. Die Here vat hom van die aarde af weg en hy vat hom hemel toe en hy sê kom ek wys vir jou vanuit die hemel wat op die aarde gaan gebeur. En die kerk's nie daar nie. En dis waarom dit vir my 'n boodskap van hoop is en vir u as Christen, as kind van God, 'n boodskap van hoop moet wees dat Jesus kom sy kinders haal voor die openbaarmaking van die antichrist en voor die groot verdrukking. Nou ons is besig om vanmôre of al vir die derde Sondag vanmôre met u te praat oor die groot verdrukking. Dan vind na die 7 jaar vind die openbare koms van Jesus plaas. Wanneer hy met sy voete op die Olijfberg gaan staan. Dan kom hy, hier kom hy vir sy heiliges, daar kom hy met sy heiliges. Die mense moet net die skrif lees, vriende, lees net die Bybel aandagtig. Vir, sê die Bybel, met, sê die Bybel. Dan bring hy ons saam, en dan gaan ons saam met hom hier kom staan. Die Olijfberg split, 1/3 van die Israeliete, of moet ek sê, die 1/3 wat oorblijf van die Israeliete, aanvaar die Here Jesus as verlosser en saligmaker, en hulle vlug in die gesplete holte van die Olijfberg. Die slag van Armageddon volg daarna, waar die leers van die Christus gaan optrek teen die leers van die Antichrist, en waar die leers van die Antichrist vernietig gaan word. Die Antichrist en die valse profeet word in die poel van vuur gewerp, die duivel word in die bodemlose put begrawe, of hy word in die bodemlose put gegooi, en daar gaan hy wees vir 1000 jaar, sê die skrif. So hoe die mense dit reg kry om te sê, ons leef nou in 1000 jaar van vrede, weet ek nie. Want dit beteken, as dit waar is, dat die duivel dan gebind moet wees. Nou ek het al mense hoor sê, ek weet nie of het spottenderwys is nie, dat hy dan met 'n baie lang ketting gebind is, want hy loop regtig rond soos 'n brullende leeu om te kyk wie hy kan verslind. Soos 1 Petrus 5 vir ons leer. Nee? Maar hy is in die put, aan die einde van die 1000 jaar van vrede, dis die 1000 jaar, dis waar Jesus fisies op die troon van David sal sit en sal regeer. Aan die einde daarvan word hy vir 'n klein rukkie losgelaat, sê die skrif. Waar hy weer teen Christus sal optrek en waar hy finaal vernietig sal word by ook die slag. Dit word ook verwys na die slag van die Gog en die Magog. En waar hy vernietig sal word en waar hy dan finaal in die poel van vuur gewerp sal word. Waar, dan sê die Bybel waar die antichrist en of die dier en die valse profeet alreeds 1000 jaar lank is. Dis aan die einde daarvan. En dan natuurlik volg die oordeelsdag, die wit troon oordeel. Dis die tweede opstanding, dis die opstanding van die onregverdiges, waar al die onregverdiges deur die eeuwe heen weer dan sal opstaan, hulle sal gedaag word, en die wat oorbly, wat hier deurkom, wat die Here Jesus nog steeds verwerp, want hier gaan mense Christus verwerp. Verseker gaan dit gebeur. En hulle sal voor die wit troon staan, en die woord van die Here sê vir ons, en die dode is geoordeel volgens dit wat in die boeke geskrywe staan. Vers 15 van Openbaring 20, as dit bevind is dat iemand sy naam nie geskryf is, in die boek van die lewe nie, is hy gewerp in die poel wat brand met vuur en swaal. Dis waar die Here vir jou sal sê, vir die persoon wat die Here nie ken nie, gaan weg van my, ek het jou nooit geken nie. En daarna sal die elemente verword, die elemente gaan verby, dit word uitgebrand, volgens Petrus, die elemente, die hemel, die aarde word, en 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde met die nuwe Jerusalem. Dis net so invinnig, as daar iemand is wat dalk nog nie so 'n kaartjie het, wat het voorstel nie, is baie welkom na die diens vir my een, by my een te kry. Nou goed, vriende, ons is vanmôre weer hier, by hierdie 70ste week, en ons praat maar basies inleidend oor hierdie gedagte, of die gedagte van die groot verdrukking, die Bybelse waarheid met betrekking tot die groot verdrukking. Ons het met u gepraat die eerste Sondag oor die dag van die Here.
hierdie tydperk van oordeel, wat hierdie tydperk van oordeel verwys die Bybel na as die dag van die Here. God gaan sy dag kry. Ons gaan vanmôre 'n bietjie verder daaroor praat. Gaan sy dag kry wanneer hy met die mensdom en met Israel gaan afreken. En dis in die groot verdrukking, ons gaan daarby uitkom nog. Ons het met u verlede week gepraat oor die gedagte van die karakter van die groot verdrukking. Dis toren en dis oordeel, leer die woord van die Here vir ons. En dis Godse toren en Godse oordeel. Vanmorgen wil ek met u praat oor hierdie gedagte, die genade versus toren. Vrienden, die vraag wat ons onszelf vanmorgen moet afvra, is van wie, of wie is die auteur van die groot verdrukking? Wie is die een wat het alles moontlik maak, daar stel, en wat die oordele oor die mensdom gaan uitgiet? Daar is twee idees, of twee gedagtes, of twee denkrigtings, wat mense het oor die groot verdrukking. Die eerste denkrigting sê vir ons, dat die groot verdrukking is een uitstort, of is die Satan met sy demone, wat oor die wêreld gaan trek, en die mense gaan pynig en gaan seermaak, en dat hy hulle gaan probeer uitwis en gaan vernietig. Nou in 'n sin is dit waar, dat die groot verdrukking draai om die antichrist, dit draai, laat ek het so stel, dit draai om die drieheid, die demoniese drieheid. Nou weet jy wat die demoniese drieheid is? Dit bestaan uit die Satan, en die antichrist, en die valse profeet. Daarteenoor het ons die goddelike drie-eenheid. Let u op die verskil van my woord gebruik. 'N drieheid versus 'n drie-eenheid. God is drie persone in een. Hier gaan daar drie verskillende mense hulle self openbaar. Die Satan, die antichrist of die dier, en die valse profeet wat die valse godsdienst in hierdie tyd gaan in stand hou. En daar is diegene wat redeneer dat die groot verdrukking van die duivel is, en dat die sataniese drie-eenheid hierdie tyd daar stel en hierdie tyd gaan gebruik om eerstens op te tree teen Israel as die volk van God om hulle uit te wis en uit te roei. Nou ons weet dat die woord van die Here vir ons leer, dat aan die begin van die groot verdrukking, gaan daar 'n vredesverdrag wees, wat gesluit gaan word met Israel. En wie gaan dit sluit? Die antichrist. Dis waar. In die middel van die groot verdrukking, Daniël hoofstuk 9 vers 27, word daar die vredesverdrag verbreek. En dan gaan die antichrist teen Israel optree, onder andere Israel optree, en hy gaan vir hulle uitroei. Die Bybel sê vir ons, 2/3 van die volk Israel gaan uitgewis word, Sagaria 14. Vriende, dis verskriklik as jy daar oor dink, en jy lees dit in die woord van God, en ons dink, die holocaust, beskoon die Engelse uitdrukking, was erg. Wacht tot die groot verdrukking, die middel van die groot verdrukking aanbreek, om te sien wat met Israel gaan gebeur. Maar hulle sê ook vir ons, dat die duivel in hierdie tydperk wraak gaan uitoefen teen die kinders van God, omdat hulle die duivel verwerp het. Nou onmiddellik, as ek dit sê, moet ons besef dat die persone wat hierdie sake of hierdie siening huldig, glo dus dat die kerk van die Here Jesus in die groot verdrukking gaan wees.
En dis baie duidelik uit 2 Tessalonisense 2 dat die kerk van die Here Jesus nie daar gaan wees nie. Dis baie duidelik uit 1 Tessalonisense 4 vers 17 tot 18 of 16 tot 18 dat die kerk van die Here Jesus nie daar gaan wees nie en baie ander aanverwante plekke. So daarom as dit die een siening is, wat is die tweede siening? Die tweede siening is dat die groot verdrukking 'n instrument van God is. En 'n instrument in die hand van God om die mense op die aarde, Jood en nie Jood, sy toren oor hulle te laat ontvlam. Dit is die dag van die Here waarvan ons gepraat het en waarna ons al verwys het. En vriende, ons moet vanmôre weer eens vir u vra. En ek gaan vir u weer eens neem na die woord van God toe. Waarom? Want die woord moet praat. U moet nie vir my sê en u moet hier uitstap en sê die dominee het gesê nie. Ek wil hê u moet hier uitstap en u moet sê God het gesê. Nie die dominee nie. God het gesê want sy woord sê. En wat sê God se woord vir ons? Dat hierdie tydperk is die wraak en die toren van God wat God oor die wêreld gaan bring. Wat God oor die mensdom gaan laat neersak en uitgestort word. Ons gaan nog praat oor die trompette en die skale ensovoorts en wat dit alles gaan behels en wat daar die oordeele gaan wees. Ons praat nou net oor die oordeel oor die algemeen. Ons gaan in detail met u praat oor wat dit behels. Vriende, dis 'n verskriklike tyd. Die woord van die Here sê vir ons voor dit was daar nog nooit so 'n tyd nie. Na dit sal daar ook nooit so 'n tyd wees nie. Ons het saam gelees in Matteus hoofstuk 24 verlede week, Matteus 24 vers 21. Kom dat ons die woord laat praat. En vriende, ek wil begin by Openbaring hoofstuk 14 vers 7. Ek gaan daar begin en dan gaan ek net hierdie een versie vir u so 'n bietjie eksegese op doen en dan gaan ek u na ander verse neem en dit vir u lees dat u kan sien wat sê God se woord oor die toren wat in hierdie tyd uitgestort en uitgegiet gaan word oor die mensdom. Luister wat sê Openbaring hoofstuk 14 vers 7. En hy het met 'n groot stem gesê: "Vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom." Kom ons trek hierdie vers so 'n bietjie uit mekaar. Die Bybel leer vir ons dat die engel en hy, die engel, het met 'n groot stem gesê. 'n Groot stem. Hierdie woord groot in die oorspronklike taal is die Griekse woord megas. Vandaar kry ons die woord mega. Groot. Ons kry dit baie keer by baie koffieplekke praat hulle van 'n mega koffie wat jy kan kry. Ons praat van mega kerke. Ons praat van mega besigheidsmense en organisasies wat beteken baie groot. Hierdie woord megas, en ek gaan die Engels ook maar tussenin gebruik, is large, it's loud, it is mighty. Dit kan toegepas word op 'n reeks van goeders, maar die hele gedagte van mega is dis groot. Met ander woorde, hierdie stem van die engel was 'n groot, magtige, harde stem wat gekom het, vriende. En ek vra myself af, waarom sou hy met 'n groot stem kom roep? Die enigste rede wat ek kan vind en aan kan dink, is dat almal moet weet. Almal moet hoor. Almal moet kennis dra van dit wat gaan gebeur en wat God gaan doen in hierdie uur. Wanneer hy kom, met 'n groot stem. Hierdie woord stem beteken onder andere 'n noise, 'n sound, 'n voice.
Dit beteken om iets oor te dra, by implikasie, 'n toespraak of om iemand te adresseer. Met ander woorde, nou sit jy hierdie twee woorde by mekaar, 'n groot stap, 'n harde uitroep, sodat almal kan hoor en daar is 'n boodskap wat moet weergalm oor die aarde. En vriende, onthou net, hierdie goed is ook vir jou en my opgeskryf as 'n waarskuwing. Hy gaan nie net in die verdrukking uitroep nie. God roep ook vanmôre uit na die mensdom, na jou en my. Gaan die boodskap van hoop en redding en genade uit van God, net so met net so groot stem, as wat hy die toren en die oordeel gaan aankondig. Maar ons hoor dit nie. Ons luister nie. Ons ore is toe, want ons is vasgevang in ons idees en ons opinies. En ons is nie bereid om te luister wat God sê nie. En om te doen wat God van my vra. Een bietjie later by die positief stilstaan. En hier volg die toespraak. Wat is die boodskap? As hierdie groot stem dan 'n boodskap is, 'n toespraak is, iemand wat geadresseer word om iets oor te dra, wat moet en wat is die boodskap wat oorgedra word volgens hierdie vers? Hier is die boodskap. Luister mooi. Vrees God. Vrees God, sê die Bybel, en gee hom heerlikheid. Vriende, hierdie woord vrees kan op twee maniere verstaan en vertolk word na aanleiding van die konteks waarin dit gebruik word in die skrif. Hierdie woord vrees is die woord fobio en van daar af kry ons natuurlik ons, want ons praat van fobies, verskillende fobies, dis vrese vir wat ook al jy 'n vrees voor het. Party mense het vrees vir snaakse goed, maar dis die afleiding, dis waar dit van afgelei word van hierdie woord fobio. Dit kan, soos ek sê, dit kan toegepas word op twee maniere. Die negatief is om bang te wees, om verskrik te wees, om te vrees. Die Engels gebruik die woord dread. Wat interessant is, is dat hierdie woord vrees God in die oorspronklike taal is 'n werkwoord, en dit word in die aoristus imperatief geskryf. Nou ja, ok, dis groot woorde, kom ek verduidelik gou wat die aoristus imperatief is. Dit is iets wat in die toekoms gaan gebeur. So in ander woorde, wanneer Johannes hierdie goed skryf en sê, vrees God, want die uur van sy oordeel het gekom, sê hy, dit gaan in die toekoms gebeur. Dit is 'n feit wat in die toekoms gaan plaasvind. Dit het nog nie plaasgevind nie. So ek kan nie verstaan hoekom mense kan sê ons is alreeds in die groot verdrukking nie. Of ons is in 'n verdrukking nie. Daar's 'n sekere mate van verdrukking wat mense ondervind in hulle lewens en die kerk van die Here Jesus deur die eeue heen ondervind het. Maar hierdie is 'n verdrukking van God, waar hy sy toren oor die wêreld en oor die mensdom gaan uitgiet, die kerk uitgesluit. Nie die kerk van die Here Jesus nie. Wat interessant is, is dat hy geskryf is in die meervoud. Met ander woorde, daar is talle mense wat hierdie uur van sy oordeel gaan belewe. Dis nie net een mens nie. Dis nie net die antichrist of die dier of die valse profeet of wie ook al die, dis in die meervoud geskryf. So God waarsku die mens dom. En hy sê met 'n groot stem, vrees God. Met ander woorde, God sê vir die mensdom vanmôre. Okay, voor ek dit sê, kom ek sê net vir jy wat die positief is van hierdie woord vrees, fobio of fobios of fobio. Dit beteken ook om in verwondering teenoor God te staan. Dis wat ook die woord vrees beteken.
en jy gaan verseker nie in verwondering teenoor God staan, wanneer die uur van sy oordeel gekom het nie, gaan jy? Daar's nie 'n manier nie. En dis waarom ek vir u sê, dit hang af van die konteks van die woord, waarin hy geskrywe staan. En die konteks hier sê vir ons, dit praat van iets verskrikliks. Dit praat van iets groots. Dit praat oor van iets wat oor talle mense gaan kom, of oor die mense gaan kom, wat in die groot verdrukking is. En nou gaan die woord van die Here vir ons verder, wanneer hy sê, vrees God, want die uur van sy oordeel het gekom. Hier die woord oordeel, krisis in die oorspronklike taal, ek gaan nou maar weer Engels gebruik, dit beteken judging, judgment, decision, sentence. En nou skryf die een kommentator na hierdie woord, of waar hulle hierdie betekenis van hierdie woord gee, sê hy gewoonlik 'n goddelike oordeel. Gewoonlik verwys dit na 'n goddelike oordeel. En vriende, dis waarom ons vanmôre vir u sê, laat die woord van God met u hart praat in hierdie môre, in hierdie oggend. Dit is God wat sê, dit is die woord van God wat sê, dat ons God moet vrees vir hom heerlikheid bring. Waarom? Want die uur van sy oordeel het gekom. Dit gaan aanbreek. In daardie stadium gaan dit in die basis in die middel van die groot verdrukking wees. Vanmôre waarsku God vir ons, die werkwoord sê, dis iets wat in die toekoms gaan plaasvind. Dit kom. Dit kom. En daarom vra ek vanmôre vir u, liewe vriende, wanneer jy ook weer gaan kyk na die tyd, dis ook in die Augustus, maar dis nie in die imperatief nie, net die Augustus, wanneer hy praat van sy oordeel het gekom, dit verwys na die realiteit van 'n gebeurtenis. Wanneer iets net in die Augustus geskryf word, dan verwys dit na die realiteit van die gebeurtenis. Nie die tyd nie, die realiteit daarvan. Dit gaan kom. Dit gaan plaasvind. Dis wat God sê. En het maak nie saak wat jy dink vanmôre nie. En het maak nie saak wat die wêreld en die mensdom dink vanmôre en wat hulle idees en opinies is oor die woord van God en oor die anti-kris en oor alles wat gebeur in die wêreld nie. Vriende, God sê vir ons in sy woord, en as jy God se woord nie wil glo nie, gaan jy die vrug daarvan pluk. En wat sê die Bybel vir ons? Daar's 'n tydperk wat gaan aanbreek waar God gaan optree. Waar God sy oordeele oor die wêreld en oor die mensdom gaan uitgiet. En weer wil ek byvoeg, die kerk van Jesus uitgesluit. Ons gaan nie daar wees nie. Hierdie vriende is God se dag. Kom ek neem u na ander verse in die Bybel, en nou gaan jy weer moet bybly. Jy gaan maar die Bybel moet oopmaak, kom, jy moet die Bybel oopmaak, het ons sien dat jy bybly, en net om vir jy te wys, dat die, wat die Bybel sê, ek wil hê, dat die woord moet praat, kom ons gaan na Joël toe, dis reeds in die Ou Testament voorspel, ek het dit laas week vir jy genoem, dit kom uit die Ou Testament uit, daarvan Deuteronomium af, praat God al oor hierdie dag wat kom, gaan kom. Luister nou, Joël 1 vers 15, gaan probeer stadiger quoteer, dat jy kan bybly as jy skryf. Joël 1 vers 15, ag die dag, luister nou, want naby is die dag van die Here. Luister nou, en hy kom soos 'n verwoesting van wie? Van die Almagtige. Nie die almagtige duiwel nie, of die almagtige anti-kris nie, die almagtige, die El Shaddai, as jy daar die woord in die Hebreeus gaan opsoek, die El Shaddai, dis die selfde woord wat die woord van die Here gebruik, wanneer hy met Abraham praat, wanneer hy vir hom sê, ek is God die almagtige, die El Shaddai, wandel voor my aangesig. Hier gebruik hy hierdie woord El Shaddai, die Almagtige, met betrekking tot sy oordeel, die dag en die uur van sy oordeel, want naby is die dag van die Here, en hy kom soos 'n verwoesting
Vrienden, wat is een verwoesting? Wat is, as ons praat van een verwoesting, wat gaan deur die gedagtes, as ons praat van een verwoesting? Ons het nou so 'n paar maande gelede gesien, hoe dat hulle daar in Natal, in party plekke hier in Gauteng, het hulle die plek en die goeders gebrand, en ons sê, oeh, hulle verwoes alles. En alles was nog nie eens verwoes nie, daar daarom nog iets oorgebly. Wanneer God kom, wanneer Christus kom, wanneer God se dag aangebreek het, vriende, gaan daar nie, daar gaan niks oorbly nie. Dis 'n verwoesting. In die ware sin van die woord. Kom ons blaai na Openbaring hoofstuk 6. Ek gaan 'n paar verse vir u lees, net dat u kan sien wat die woord van die Here sê. Openbaring 6 vers 17. En 8, 16 en 17, verskoon, Openbaring 6, vers 16 en 17. Baie sal in daardie dag en sal vir die berg en die rotse sê, val op ons en verberg ons vir die aangesig van hom wat op die troon sit en vir die toren van die lam. Want die groot dag van sy toren het gekom. Watter dag? Groot verdrukking, onder andere. En wie kan bestaan? Wie kan bestaan? Dis wat Johannes gesien het, wat op die aarde gebeur, wanneer die toren van God oor die aarde en oor die mensdom uitgestort word en uitgegiet word. Vriende, ons moet nie God onderskat. Weet jy wat, ek kom agter in my bediening al vir jare, dat mense dink hulle kan God onderskat. Jy kan nie God onderskat nie. Openbaring 11 vers 8, of 11 vers 18. Openbaring 11 vers 18. En die nasies was vertoren, en die toren het gekom, en die tyd van die dode om geoordeel te word, en om die loon te gee aan die diensknegte, die profete, en aan die heiliges, en aan die wat die naam vrees, klein en groot, en om die verderwers van die aarde te verderf. Die Bybel sê, dat die toren van God het gekom, ons het met u al gepraat oor Openbaring 14 vers 7, kom ek neem u na Openbaring hoofstuk 14 vers 10, Hoor wat sê God se woord. Hy sal self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat hy ongemeng ingeskink is in die beker van sy toren. En hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. Van wie praat God daar? Net so vir interessantheid. Dis die mense wat die merk van die dier gaan ontvang. In die groot verdrukking. Ek wil weer vir u sê, vriende, die inspuiting wat hulle van praat, nou, daar's baie predikante, pastore en leraars wat sê, dis die merk van die dier. Dis nie so nie. Dis dalk 'n voorloper en 'n voorbereiding vir wat gaan kom, sodat mense mak gemaak gaan word. En mense gewoond gemaak kan word, sodat daar in die groot verdrukking, sê die woord van die Here, gaan hy 'n merk ontvang, op die voorkop, of op die regterhand, en die woord van die Here sê, hy wat dit geneem het, sal drink, uit die, van die wyn, van die grimmigheid van God, wat hy ongemeng, ingeskink is, in die beker van sy toren, en hy sal gepynig word, met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. Openbaring 14 vers 14 sê die woord van die Here en ek het gesien en kyk daar was 'n wit wolk en een soos 'n mens se seun wat op die wolk sit met 'n goue kroon op sy hoof en sy hand 'n skerp sekel. Waarvoor gebruik jy 'n sekel? Om af te sny. Om te maai. God gaan kom maai, vriende.
Openbaring 15 vers 7, en een van die vier levende weeses het aan die sewe engele goue skale gegee, vol, luister nou, vol van die grimmigheid van God wat lewe tot in alle ewigheid. Dis God wat lewe tot in alle ewigheid, nie die engel nie. Dis God. En die woord van die Here sê vir ons in vers 7, hy goue skale gegee, vol van die grimmigheid van God. Openbaring 16 vers 1, en ek het 'n groot stem in die tempel van die sewe engele hoor sê, gaan gooi die skale van die grimmigheid van God op die aarde uit. Vriende, ek kan vir u die teksverse uit Openbaring aanhaal, Openbaring 16 vers 1, Openbaring 16 vers 7, Openbaring 16 vers 19, Openbaring 19 vers 1 en 2, daar's hordes verse in die woord van die Here wat vir ons dui en wat vir ons wys dat daar die tydperk, 'n tydperk is waarin God in toren, in sy toren en in sy grimmigheid oor die wêreld gaan kom. Ek het vir die goeie nuus. Dis die slegte nuus. Dit gaan kom. Maar die goeie nuus vanmôre is dat jy en ek bevind onsself nog hierso. In hierdie era. In hierdie tydperk. Ons noem hierdie tydperk, en ek het al baie daaroor dit genoem, daarna verwys, ons noem hierdie tydperk, die kerkdispensasie, maar daar is ook een ander woord wat ons dit noem, of een ander, ja, ander benaming wat ons dit gee. Ons noem dit ook Godse genade dispensasie. Wat beteken dit? Wat beteken een genade dispensasie? Dit beteken, dat die toren van God het nog nie aangebreek nie. So ons leef in 'n tyd waar God nog steeds sy genade vrylik aan mense bied. Waar God wat sy liefde vir ons in Christus aan die kruis tentoon kom stel het. Daar die liefde in sy genade aan mense kom gee. En vir hulle kom sê, mense, kom ek leer julle uit die woord en wat God vir ons sê. God het vir u lief. God het die wêreld lief, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore moet gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. God kom vanmôre en hy kom sê vir u en vir my, ek het vir jou lief, met 'n ewige liefde. Met bande van liefde, met koorde van liefde, het ek vir jou getrek en trek ek vir jou na my toe. Ek wil vir jou die ewige lewe gee. Ek wil vir jou vanmôre die vrede en die vreugde van wedergeboorte, van die nuwe lewe, van die oorwinnende lewe, van die lewe in van oorvloed in Christus, wil ek vir jou kom meedeel. Ons leef in daardie tyd. Dis nie 'n tyd van God se oordeel nie. Ek het al baie met mense gepraat, aan selle vir my, kyk hoe straf God my, want iets het gebeur, iets traumaties het gebeur in hulle lewe, kyk hoe straf God my, dan sê ek vir hulle met 'n eerlike hart, God straf nie so nie. Dis deel van mens wees, in ons mensheid, en is deel van die lewe, wat ook swaar kry partykeer insluit. Nêrens vry waar God sy kinders op hierdie aarde, dat ons nie ook kan swaar kry nie, dat ons nie ook kan siek word nie, dat ons nie ook probleme gaan hê, en dat ons nie ook laste gaan hê wat op ons skouers druk nie. Dis waarom die uitnodiging daar is wat sê, almal wat moeg, vermoeid en belas is, kom na my toe, want ek sal vir jou rus gee. God nooi jou. Dis deel van jou lewe, die vermoeidheid en die belasting en die swaar kry partymaal, en ja, selfs die dood in ons families, deur die jare heen, dis niks niets,
wat ons in hierdie dag en hierdie jaar en 'n half beleef het nie. Dis hartseer, ja, dit stem ek saam. Jy sien, vriende, God straf nie so nie. Hoe straf God? Hoe gaan God straf? Wanneer ons aan die einde van die tyd hier gaan staan, die ou wat, die persoon wat Jesus nie ken nie, wanneer jy hier gaan staan, en wanneer die woord van die Here vir ons sê, dat Hebreërs 12 vers 29, hy sê, onse God is 'n verterende vuur, gaan lees Hebreërs 12 vers 29, of wanneer Hebreërs 12 of 10 vers 31 vir ons sê, vreeslik is dit om te val in die hande van 'n lewende God, of wanneer 2 Tessalonisense hoofstuk 2 vers 8 en 9 vir ons sê, in vuur en vlam, wanneer hy kom om wraak uit te oefen, oor hulle wat die evangelie van Christus Jesus ongehoorsaam was. Jy sien, dis hoe God gaan straf. En dis nie nou nie. Daardie dag het nog nie aangebreek nie. Dis waarom mense die vuist teen God kan bal. Dis waarom mense God kan vloek. Dis waarom mense sy naam uitelik kan gebruik en hulle val nie dood neer nie. Dis waarom mense hulle rug op God kan draai en God straf hulle nie nou op hierdie aarde nie. Waarom? Want dis 'n tyd van sy genade waarin hy vir die mens nooi en roep en sê, my seun, my dogter, geef vir my jou hart. Is u bereid vanmôre, liewe luisteraar, om jou hart vir God te kom gee? Die woord van die Here sê vir ons, dat het die tyd van God is altyd nou, vandag, as julle my stem hoor, sê hy, verhard julle harte nie. Die woord van die Here sê in Jesaja hoofstuk 1 vers 18, hy sê, kom nou, en laat ons die saak uitmaak. Kom ek lees daar die pragtige vers vir jou, Godse uitnodiging aan u vanmôre, kom nou, en laat ons die saak uitmaak, sê die Here, al was jou sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeuw, al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Vriende, hier lê die boodskap van God se liefde en genade vir die mens. En weet jy, dan hoor ek en praat ek met mense en dan sê hulle vir my, maar dominee, ek het my kerk. Ek praat nie oor kerk vanmôre nie. Weet jy waarom? Want 'n kerk, nie eers hierdie ene nie, gaan jou in die hemel kry nie. Gaan nie om 'n kerk. As jy eendag daar voor die troon staan en jy of by die hemelpoorte kom en hulle vra en jy vra vir hulle dominee is hier enige metodiste in die hemel? Van die Here vir jou sê nee, daar is hy. Daar enige EG lidmate in die hemel? Nee, daar is hy. Is daar enige, noem enige kerk se naam, se lidmate in die hemel? Nee, daar is hy. Maar wie's dan in die hemel? Mense wat bloed gewas is, mense wat weergebore is, hulle is in die hemel. Is jy gewas in die bloed van die lam? Vriende, het jy sekerheid in jou hart vanmôre, dat jy Jesus ken as jou verlosser en jou saligmaker? Want jy sien, dis genade versus toorn. Jy kan kies. En ek dank die Here vir elkeen wat hier sit met 'n getuienis klink klaar en klokhelder. Ek dank die Here, Jesus, ek ken U as my verlosser en saligmaker. Ek saam met U bly. Maar in geval daar iemand is wat Jesus nie ken nie, die uitnodigings vanmôre vir U. Die tyd is nou. In Spreuke sê die Bybel, red hulle
wat na die slagbank wankel. Red hulle. Ruk hulle soos 'n brandhout uit die vuur uit. Verstaan nie waarom ek u vanmôre gesê het. Ons het 'n boodskap van hoop en ons moet hierdie hoop vir mense bring. Want al hierdie ander goed beteken vir ons niks. Alles lui soontoe. Ons gaan later met u daaroor praat. Waar staan u met die Here vanmôre? Kom ons buig ons hoofde. Vriende, ek gaan nie een uitnodiging maak waar ek mense vra my hand op te steek nie. Want partykeer as jy dit doen, dan dink mense omdat hulle hand opgesteek het, het hulle harte met die Here reggemaak of hulle lewens met die Here reggemaak. Maar ek wil u graag net 'n oomblik gee in u hart. Waar u in u hart met die Here praat en vir die Here sê, Here, ek is nie reg vir as die bassein laas nie. Here, my lewe is nie met God reg nie. Daar's nog baie dinge wat ek aan mee moet werk, moet skaaf. Maar wat meer is, Here, ek weet nie dat ek uit genade gered is nie, maar vanmôre moet hierdie saak verander. En vriende, daar in jou sitplek kan jy jou lewe met die Here regmaak. Hoe doen jy dit? Wel, jy erken nommer 1 dat jy verlore is. Maak nie saak hoe goed jy is en wie jy is en waar jy vandaan kom nie. Die Here Jesus sê, ek het gekom om te soek en te red wat verlore is. Hy kan nie mense red wat nie verlore is. En vanmôre is jy daar die skaap wat hy gaan soek. Hy los die ander 99 en hy gaan soek vir jou. Hy het vir jou kom soek vanmôre. Nommer 2. Bely u verlorenheid en u sonde voor God. En sê vir hom, jy is verlore. En nommer 3, nooi hom in jou lewe in. Vra hom om jou sonde te vergewe en te reinig. As ons sondes bely, is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe. Nooi hom in jou hart in en bely hom met jou mond. Met ons hart glo ons, sê die Bybel, en met die mond bely ons. So maklik soos dit. Is nie moeilik. Here, U het vanmôre met ons kom praat uit U woord. En Vader, die woord het gepraat, God het gepraat. Daar gaan 'n tyd aanbreek en dit kom, sê die skrif. Waar God se toren, waar God se dag gaan kom. En hy die mense wat hulle rug op hom gedraai het, sy toren en sy grimmigheid, oor hulle sal uitgiet. Die Bybel sê, hulle sal hulle tonge kou. Die Bybel sê, hulle sal vir die berge en die kranse vra, val op ons. Maar dit gaan nie gebeur nie. Mense gaan wens dat hulle liever dood is. Hulle gaan smag na die dood, maar hulle sal nie dood gaan nie. Sê die Bybel vir ons. Maar ons is nou in 'n tydperk waar u sê, my genade is vir jou genoeg. Ek het jou lief. Ek het vir jou gesterwe. Ek het my lewe vir jou gegee, sodat jy lewe in oorvloed kan hê. Dis die liefde en die genade wat daar in die hart is vir ons. Dankie daarvoor, Here. Help ons om 'n besluit te maak en 'n keuse te maak vanmôre. As ons reeds 'n keuse gemaak het, Here, help ons om my dankbaarheid vanmôre voor U te buig en sê, Here, dankie dat U my raak gesien het. Ons aanbid U in Jesus naam. Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan met sy vrede huis toe. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met u elkeen. Amen.